Hoe voel jy oor jou celebrity status? Ek voel nie soos 'n celebrity nie, want omdat ek in Frankryk woon waar ek heeltemal anoniem non-entity is, waar ek hoogstens Mia se ma is op ons dorp, my dogtertjie se ma, voel dit net vir my as ek Suid-Afrika toe kom, en dan word ek 'n bietjie erken, en vooral op soos die woordfees, soos as jy op 'n plek soos Stellenbosch is, waar daar klomp woordmense by mekaar is, dan is dit onvermydelik dat en mense bietjie soos 'n celebrity voel, maar ek voel dan half, ek speel 'n celebrity, want dis nie my reg, dis nie my werklike lewe nie. Daniel, jou seun in matriek was voor 4 jaar uitrolstudent by Paul Roos Gymnasium op Stellenbosch. Hoe dit gebeur? Dis iets wat eintlik met 'n lang pad kom. Vandat ek in Frankryk woon, is my kinders, kom hier met vakansie, hulle is mal oor Suid-Afrika, waar ek baie bly is. Maar dis 'n plek waar hulle altyd net vakansie hou. Dis sonskyn, daar's geen skool nie, daar's geen juffrouens nie. Met ander woorde, hulle het 'n soort van 'n miskien 'n bietjie van 'n geïdealiseerde beeld van Suid-Afrika. Ek het met heelwat ander mense gepraat wat in ander lande woon, met se kinders dieselfde soort van idee. Dit is die plek waar die sonskyn en waar daar nie huiswerk is nie. Toe dog ek dit sou miskien goed wees as hy 'n bietjie, jy weet, 'n reality check. En toe kom die idee op van dalk 'n uitreilstudent wees vir 'n ruk. En hy is toe Paul Roos toe, goeie skool met 'n lekker lang traditie, en dit het so goed gewerk, hy was so mal daar, ek het natuurlijk in my agterkop gedink, het gaan een groot skok wees vir hom, dis 'n kind wat nog nooit in sy lewe skooluniform gedra het nie, hy het nie geweet om 'n das te knoop nie, jy weet die Franse kinders, daar's nie reëls oor haarlengtes en hoe hulle lyk nie, hulle kan stads in hulle ore en hulle lippe en hulle wenkbrauwe hê. En so ek het gedink, oef, dit gaan dalk 'n bietjie van 'n skok wees vir hom hier, en hy gaan dit dalk haat, en hy was gek daaroor gewees. En toe van toe af teruggekom en gesê, ek dink hy sal eintlik nogal graag op Stellenbosch wil kom swat, so dit begin in daardie rigting staan. Die skoolbaadjie hang daar, dit vir 'n kind wat nooit die skoolbaadjie gedra het, hang die skoolbaadjie nou trots in sy kamer. Jy reis baie, hou dit hoofsaaklik verband met jou skrywersloopbaan? Ja, ja. Dankie tog, want ek meen, ek is mal oor reis, maar ek het die geld om vir myself so baie te laat reis. Ek wil nie, maar ek word gereeld genoeg uitgenooi na konferensies en boekeskoue en boekbekendstellings en so, en ek gryp dit altyd aan. Ek kon nie altyd in die laaste paar jaar nie, want my dogtertjie was nog te klein. Maar sy het nou 10, en hierdie jaar, 2010, is nou regtig 'n groot reisjaar vir my met baie projekte, en ek dink dat dit nou goed so dit het goed gewerk, dat sy op die ouderdom is waar ek nou voel, ek kan so bietjie wegbeweeg al makliker. Dis nie meer so moeilik vir my om haar alleen te los by haar pa en haar broers nie. En kry jy ooit tyd vir vakansie op enige eksotiese plekke? Ja, ek maak 'n punt daarvan, weet jy, die eerste paar jaar wat ek in Frankryk gewoon het, het ek soos baie Suid-Afrikaners wat in Europa beland, gebruik jy al jou geld en tyd om terug te kom Suid-Afrika toe. Met ander woorde, om in Suid-Afrika te kom vakansie, om die familie te sien, om die bekende dinge, jy weet, en om die kinders ook hier te kry en so. En ek was omtrent 5-6 jaar in Frankryk, toe ek besef het, maar ek sit hier in die middel van Europa, een van die redes hoekom ek gedink het gaan lekker wees om daar te woon, is omdat daar so baie plekke rondom my is, wat ek maklik kan sien, en eindelijk gaan ek het almekaar terug Suid-Afrika toe. En toe het ek 'n punt gemaak, toe ek vir myself beloof, ek gaan minstens 1 of 2 keer 'n jaar na 'n plek in Europa gaan, waar ek nog nie van tevore was nie, en ook na 'n heeltemal eksotiese plek, waar ek nog nie eers in my verbeelding was nie, en dit is soos ek toe byvoorbeeld China toe gegaan het saam met my seun, en Mexico toe saam met 'n vriendin, maar in Europa was ek 'n paar baie interessante plekke, wat ek soms wel kon verbind met skryf, soos ek het Pole toe gegaan, maar daar is, glo dit of nie, studente wat Afrikaans praat, by 2 van die universiteite. So ek het 'n paar lesings gaan gee daar in die Nederlandse en in die Afrikaanse departemente. Dan kan jy so die kuier verbind met 'n bietjie werk. Jy tree dikwels op by skrywers of kunstefeeste hier en in Europa. Wat is jou indrukke daarvan? Weet jy, dit is moeilik om as te praat van skrywersfeeste in die algemeen, want dit kan so geweldig wissel. Ek was nou pas by Northern Cape Writers Festival, wat 'n klein feestie is, wat glad nie geadverteer is in die koerante nie, maar baie konsentreer op die plaaslike jong mense, om vir hulle
opleiding te gee, workshops aan te bied, mense gaan uit na die skole. Dit op 'n vreemde manier is amper meer bevrediging vir 'n skrywer, want jy praat nie met groot gehore lesers nie, jy gaan dan naartoe om dat duisende boeke te verkoop nie, maar jy gaan dan naartoe om te praat met, soos die Engelse sê, you're not preaching to the converted. Jy weet, jy kan mense nog vorm, en om met jong kinders te praat wat graag lees, daar is nog kinders wat lees, geloof het of nie, en self wil skryf, ek weet nie, dit is maar iets baie spesiaal, en dan sal jy ander groot feeste, waar jy baie boeke verkoop, wat natuurlijk ook baie belangrik is. Die een lekker ding van alle feeste, wat ek wel kan deurtrek, feeste, kongresse, alweer, jy weet, die travel circuit van die skrywers, is die kontakte wat jy met ander skrywers maak. Ek het wonderlike vriende gemaakt die jare, dat is altyd, as jy nou een groep van 20 skrywers van reg oor die wereld saamgooi, dan kan jy nie met allemaal sy beste pel word nie. Maar jy hou altyd, dat is altyd een of twee wat jy toch, wat nader in jou hart is, en wat jy dan toch meer kontak hou, en later weer raak loop op 'n ander fees, of skrywerskongres, of met gaan keier vir mekaar, en so, dit het nou al met my gebeur.